Dis meer as 2 miljoen hektaar groot en dit maak die Kruger Wildtuin baie moeilik om te patrolleer. Die weermag is 'n belangrike deel van die park se taakspan teen renosterstropery. Dis hulle werk om veral die Mosambiekse grens, 'n strook van langer as 350 km, dop te hou. En die stropers wat hier inglip, is voorbereid. Hulle gebruik nagsig, is al gevind by van hulle, as ook hulle sit nou klankdempers op, wat ons het normaalweg luister jy maar waar skote is en dan doen jy opvolg as hulle deur die gordyn kom, as 'n mens dit so kan sê. Nog 'n uitdaging is dat veldwagters buitenuit selfverdediging volgens wet nie op stropers mag skiet nie. En sodra die stropers terug is oor die grens, is dit 'n onbegonne taak. Hulle sê hoewel al hoe meer stropers vasgetrek word, neem die getal wat hoop om 'n renoster te stroop vir duisende rand ook weekliks toe. Ons veldwagters is baie goed opgelei. Hulle werk baie hard. If it wasn't for the rangers and the field rangers and the section rangers and yes, plus all the other support staff that we've had, there would be no rhino left in this park. Die teenstropingseenheid benadruk dat ten spyte van al hulle pogings hierdie nie 'n oorlog is wat van binne gewen kan word nie. Eers wanneer strenger strawwe in Mosambiek opgelê word en daar beter opvoeding is in die oosterse lande waar renosterhoring as tradisionele medikasie gebruik word, sal Suid-Afrika se renosters weer kan veilig wees. Daniela de Plooy, eNuus, Kruger Wildtuin.